Lekker geëet. Dat was heerlik. Goed. Die eerste ding wat ek met julle wil deel, is dat ek wil nie graag die idee los, dat dinge tussen my en my pa vir ewig sleg was nie. Want ek en pa was nie saam by die Here nie. Maar toe ek by die Here uitkom, het hy vir my ma gesê, dat my seun is anders, iets is anders. En ons het meer begin gesels en hy het my opgevry oor 'n paar goeters rondom my geloof en ek het maar met hom geredeneer daaroor en gesê hy moet sekere skrifte gaan lees vir homself en my beklei daaroor en stukkie vir stukkie dan om 'n gesprekke plaasgevind, maar hy was baie streng en eng en konservatief in sy godsdiens. Daar was nie verhouding met die Here nie. En toe een naweek was ons by ek dink dit was op daai stadium Almighty Men, dit was nog iets anders geweest, daar by Veldrif. Ek dink dit was hier rondom 6-7 daar iewers. Ja, Hopefield. Ja, dis reg. En ons was so 2.500 stuk by mekaar geweest. En ons bly in tente en my pa sê vir my, maar hulle kom Langebaan toe met die bike, hy en my ma, hulle gaan 'n bietjie kom naweek hou daar. En ons is nog net die kant van die pad in Hopefield. En Saterdag aand, toe laat weet hy my, maar Saterdagmiddag, maar hy kom deur met die bike na Hopefield toe. Nou sit ons in hierdie tent en Oom Angus is daar voor besig en op 'n stadium toe begin hy Oom Angus praat oor vader-seun bonde. Nou my pa sit seker so 20 stoele van my af na die regterkant toe in 'n ander ry. Maar ek kan hom sien van waar ek sit met sy motorfietsbaadjie nog aan en so, dis 'n koelerige gewees aan. En Oom Angus begin praat oor die ding. En hy sê die volgende. Hy sê, jy kan nie aangaan met jou verhouding met die Here, as jou verhouding met jou aardse vader of seun nie herstel is, want jy gaan nooit verstaan wat is die inhoud van die vaderhart nie. Hoe die vaderhart werk nie. En ek sit daar so en ek kan voel hoe iets binne my begin worstel. Soos worstel. Ek was 26, so dit moet 2006 gewees het, ja. Ek was 26. Ek kan voel hoe dit worstel. En of Oom Angus het gesê het en of die Here dit gesê het, kan ek nie vir jou vandag sê nie, maar al wat ek onthou, baie spesifiek, is dat die Here vir my gesê het, as jy vergifnis wil verstaan, moet jy na hom toe gaan. En vir hom gaan sê, dis nou my pa, pa, vergewe my, dat ek die wrok teen jou gedra het, vir 26 jaar. En dan skiet 'n rebellie in my op, wat sê, ek sal dit nie doen nie, want ek is nie die een, ek is die, wat is die Afrikaans vir victim? Ek is die slagoffer, ek is nie die een wat dit gedoen het nie. So, vergifnis is, hy moet vir my kom jammer sê, en daar het die groot saadjie in my hart geval, wat ek vanaand met jou wil deel, waar die versoening tussen my en my pa begin het, is toe die Here vir my sê, as jy dit so sien, verstaan jy niks van Golgotha nie. As jy wag vir iemand wat iets aan jou gedoen het, om na jou toe te kom, om vir jou om vergifnis te vra vir wat hy gedoen het, verstaan jy nie wat op Golgotha gebeur het nie. Want vergifnis het andersom gewerk. Die Here aan die kruis, die onskuldige, die victim, die slagoffer, mooi woord, slagoffer, wat hy was vir ons, het die mense wat hom onskuldig veroordeel het, vergewe en die Vader gevra om hulle te vergewe, want hulle weet nie wat hulle doen. Terwyl ons op aarde word geleer, as iemand kom kruip en die voor jou kom sit en sê, o, groot geboude klerk, so jammer dat ek iets aan jou kon doen, dan sê ek, ja, ek sal jou seker maar vergewe, jong. Maar moet dit nie weer doen nie. Waar kom dit vandaan? Dis hoogmoed. En dis nie Golgotha nie. En die Here sê vir my,
Jy staan op en jy gaan sê vir hom, jy is jammer, maar soveel as wat ek stoei en roei in my hart, weet ek, dit is die regte ding om te doen. Maar ek het 'n woede en 'n kwaad in my oor die seer van die verlede. En ek staan op en ek stap so agterom. En kom so in die gangetjie af. En ek kom sit so langs sy stoel. Hy het so gesit op die stoel. En ek kom sit so langs hom en ek sit my arm so om sy skouers in die motorfietsbaadjie aan. En ek fluister in sy oor met die bietjie stem wat nie huil nie en ek sê, Pa, vergewe my dat ek vir 26 jaar teen jou 'n wrok gedra het. En dis al wat ek kon uitkry. Hy het net so stokstyf gesit, het hy sy kop gedraai nie, het hy beweeg, hy het net so stokstyf gesit. En ek is terug na my stoel toe, en 'n paar sekondes daarna is hy opgestaan en uitgeloop, en ek dog, daar blaas die hele ding in my gesig op. Die volgende dag, kom ons by mekaar, hy kom nie weer nie, ek sien hom nêrens daar binne in die kraat nie, en ons die dag vind plaas, en die vrouens kom almal by, soos dit op 'n Sondag gebeur, en ons stap uit, om nou te gaan tent opslaan voor ons huis toe gaan, en almal stap so in so 'n tipe van 'n steegie af, nou op pad na die tent, en die tent is seker so 300 meter af van die pad. En in die onderkant van hierdie verkeer wat nou one way afloop, staan daar iemand in die onderkant. En toe ek hom sien, toe weet ek is hy. Hy staan so bytsbeen, en hy staan met sy motorfietshelm so in sy hand. En voor ek vir jou sê wat gebeur, wil ek vir jou sê wat die vorige aand gebeur het. My ma vertel vir my, hy kom by die huis aan, waar hulle gebly het in Langebaan. En hy sê vir haar, iets is nie reg nie. Iets is nie reg nie, iets is heeltemal nie mekaar. Sy sê vir hom, wat's fout? Hy sê vir haar, wat gebeur het nou met my? Hy sê, dis onmoontlik dat die onskuldige vir die skuldige kan kom jammer sê. Dis onmoontlik, dit werk nie so nie. En sy sê, hy slaap daai nag niks, hy rol rond, hy's ongemaklik. Die volgende dag gaan hulle kerk toe in Langebaan en Hamie van Sail, wie van julle wat van Hamie van Sail ken, bring 'n boodskap van verlossing, wat sê, as die Here vandag terugkom, waarmee gaan hy vir jou besig vind op die aarde? Hy sê, hy sak nie neer, hy sê, hy val neer, op sy knie in hy kerk, en hy sê, Here, ek is verlore. En die Here red my pa se lewe, en my pa gee sy lewe vir die Here, as gevolg van die onskuldige, wat vir die skuldige kom jammer sê. As gevolg van iets wat ek nie wou doen nie, maar gedoen het om die Here dit gesê het. Niks in my vlees wou dit doen nie. En daar staan hy in hy paadjie, en ek kom na hom toe af. En ek sien hy scan. En toe hy my sien, toe fokus op my, en ek stap reguit na hom toe. En dit is heel waarskynlik die eerste keer, dat hy sy arms reg rondom my sit, en ons snik, soos ons huil, terwyl hy vir my sê, pa is ook jammer. Dis waar die versoening begin het. Die versoening het begin by vergifnis, maar nie vergifnis, ek vergewe jou nie. Vergifnis, vergewe my, vir wat ek teen jou dra. Dit vat 'n man op 'n perd, om na 'n ander persoon toe te gaan, wat jou te nagekom het, en te gaan sê, vergewe my, dat ek hierdie ding, wat tussen ons gebeur het, teen jou gehou het vir al hierdie jare. Nie ek kom om jou te vergewe, dat jy dit gedoen het nie, want dit trigger, in die ander persoon. Dit het my pa getrigger, dat hoe is dit moontlik dat ek kan kom, as ek daar kom staan, dat het my hoogheilig hou, sê, ek vergewe jou, spreek jou vry, dat jy my al hierdie goed in my gedoen het, wat sou dit beteken het? So gevoel het soos blame shifting. Maar toe beleef hy dit, as liefde. En daarna, omdat ons twee nie klouspelle was van die begin af, omdat ons gesukkel het 'n versoeningsproses begin, wat lieflik en pragtig geloop het, tot sy dood. En die dag wat hy sy asem uitgeblaas het, was daar niks meer van enige iets ter sprake oor nie. Toe is dit net die mooi.
En agter hierdie gordyne is 'n stasietjie. Daar is 2 stasietjies waarby ek net was. Die een stasietjie is goed wat die Here vir jou aan herinner terwyl jy hier is. Wat jy moet gaan sit en beide vergewe en vergifnis vra. En dan is daar 'n stasietjie waar jy kan gaan sit en iemand se voete was, of die persoon op daai stoel sit of nie. Jy kan daar voete was en sê, ons maak klaar. Ons maak klaar met die verlede. Die hoeveelheid issues in families rondom boedels. Wie het wat gekry? Die hoeveelheid issues tussen broers oor grond, teenoor pa, wie moes wat gekry het? Susters wat afgunstig raak en sê, daai grond moet verkoop word, ek my geld kan kry. Dis waarmee ek my besig hou daar in die Boland. Dit is die krisisse. Maar moenie kom by vergifnis nie. Die oomblik as jy raak aan vergifnis, dan sê ek, nee, ek is nie die skuldige nie, daai een is skuldig. Sê ek, maar dan kan dit nie werk nie. Want vergifnis het begin by Christus, die onskuldige, wat vir die Vader sê, vergewe hulle, want hulle weet nie. Nou wil jy vir my sê, jy wag vir daai ou om te kom. Gaan jy? Gaan sê jy, ek maak reg. Gaan vra jy om vergifnis, dat jy dit dra. En kyk wat doen die Here in die ander persoon se hart. Want dit is upside down, dit is verkeerd om, volgens die wêreld. Maar dis die koninkryk van die Here Jesus, hy werk andersom. Wie eerste wil wees, moet laaste wees, wie lei moet leer om te dien. Wie koning wil wees, moet voete was. Maar ons wil dit doen van troonposisie af, van 'n baasposisie af, van ek is in beheer af, dit werk nie so nie. En ek is so dankbaar vir dit. Ek is so dankbaar vir die geleentheid om 'n verhouding te herstel en versoening te kon kry oor daai vergifnis. Right. Ek wil net vir julle sê dat julle nie dink, die van julle wat my pa ken, dat ek en hy was kwaai vriende gewees nie. Dit was my voorreg om hom te begrawe. En dit was my voorreg om op sy begrafnis te lees. Die dood, Psalm 85 as ek reg onthou, 116, ek is nou seker. Die dood van 'n gunsgenoot is kosbaar in die oë van die Here. Kosbaar in die oë van die Here is die dood van sy gunsgenote. Right. So, ek kom terug, ek het my vroutjie raakgeloop in Calvinia, by 'n geleentheid die aand, en net ontmoet, niks geweet van die persoon nie. 6 maande later stuur my ma vir my 1 pakkie vleis. Wat 'n ma doen dit? 1 pakkie vleis saam met die onderwyseres hier Durbanville toe, en ek gaan haal die pakkie vleis by die mense se huis, en toe ek daar kom, sien ek, dit is 'n aangename dame, en ons raak in die gesels, en binne 8 maande is ons getroud. Die Here het vir ons duidelik gesê, daar is jou man, daar is jou vrou uitgesorteer. En die Here gee vir ons 'n pragtige dogtertjie, en sy word gebore op die 1 September 2013, en die Here sê vir ons, haar naam is Bia. En toe Bia 'n jaar en 2 maandjies oud is, klim my skoonma en my vrou en my dogtertjie in 'n karretjie in 'n Nissan Micra, en hulle ry Kleinbaai toe, dis daar langs Gansbaai, met 'n strandhuisie daarso, en hulle gaan 'n girls weekend hou, en jy was by, ek en Gert en my skoonpa, ons bly by die huis, ons gaan nou swembadtralies rondom die swembad sit, by sy skoonpa se huis, dat Bia nou nie daar kan inval nie. En daar's nog rugby op, ons maak reg vir 'n lekker rugby dag en alles. Dit was die 8 November 2014. Rondom 2 uur, as ek reg nog 12 uur. Ja, my tyd is so uit, dit was lank terug. Lui die telefoon. En my skoonpa tel op, sy telefoon word lui, en hy sien dit is sy vrou se nommer, en hy antwoord sê, "Hallo Jules," haar naam is Julia. En die persoon aan die ander kant sê, "Nee, dis nie Julia nie, dis so en so, meneer, ek staan by 'n ongelukstoneel. Dit is jou mense wat in die ongeluk was." Toe was daar 'n kop-aan-kop botsing gewees met my mense in, van die onderkant af is net soos wat jy, as jy na Stanford toe kom, was daar so 'n laagwaterbruggie wat hulle nou uitgehaal het. So 'n laagwaterbruggie, en dan maak jy so effens 'n dippie dan
voel dit asof hy so effens lig. En hulle het van die kant af gekom, en in 1 ton Nissan het van die bokant af gekom, en hulle is in 180 en 100 die mekaar vast, kop aan kop. En die eerste ding wat my skoonpa net vra is hulle alright? En die vrou kan net sê, man, sy kan nie sê nie, almal is vol bloed, maar sy kan nie sê nie. Maar ja, almal is nou maar in skok. En, stop, pause, 3 maande voor dit, begin die Here vir my en daai my vrou sê, wees sterk en dapper, wees sterk en dapper, wees sterk en dapper. Oor en oor en oor. Hier kom 'n storm, hier kom 'n storm. Hoe meer ons vra, wat is 'n storm, hoe meer sê die Here, wees sterk en dapper. Daai skrif uit Joshua 1 vers 9 kom uit alle oorde uit na ons, dat ons later voel, wat die hek gaan hier aan? Die oomblik toe daai oproep deurkom, het ek presies geweet waaroor die Here gepraat het. En die konteks waarin Joshua 1 vers 9 staan, is die Here sê vir Joshua, wees sterk en dapper, jy moet nou die volk invat. Jy moet invat in die beloofde land. Dit is die belofte wat gegee is vir die volk, maar jy moet nou sterk en dapper wees. En Joshua staan voor 3 geweldige uitdagings terwyl die Here dit vir hom sê. Die eerste een is die Jordaan in vloed. As hulle deurkom deur die Jordaan, dan wag die tweede uitdaging. Die mure van Jericho, die ingenieurswerk van sy tyd. As hulle daar sou deurkom, dan wag die gedigte vegters van Kanaan in die agterkant. 3 groot uitdagings, en die Here gee vir Joshua in oorwinning 'n opdrag. Julle gaan die land inneem, maar wees sterk en dapper. En ek sê vir Gert en my skoonpa, ons staan nou op daai woord, want dit is 'n woord wat die Here klaar gegee het. Ons is in skok, ons is in 'n toestand, ons moet ons klere pak, ons moet nou ry om daar te kom, ons weet nie wat gaan aan nie. Ons weet glad nie wat gaan aan nie. Ons staan op hy woord, ons stuur dadelike boodskap wat hy sê vir almal begin bid, dis wat gebeur het. Pak die klere vinnig, ons is op pad. Toe ons in Sir Laurie's Pas inry, want dis nou in Durbanville waarvan ek praat, so ons ry van Durbanville af, toe ons in Sir Laurie's Pas ingaan, bel een van ons mentors my, en hy sê, die skrif op sy hart is Psalm 18 wat sê, die Here is my rots en my bergvesting, op hom sal ek veilig staan. Die Here is my rots en my bergvesting, op hom sal ek veilig staan. En dit sou net kon klink na 'n mooi skrif om te herhaal, maar die volgende oomblik, toe hy die skrif gee, toe kyk ek links, ons is toe net op die bokant van Sir Laurie's Pas, en ek sien daar staan 'n toring op 'n rots. Dis asof ek weet die Here sê vir my, daar is hy 3. Ek het daar, ontspan. En het jy al gesien, as 2 torings agter mekaar staan, lyk dit mos soos een, maar as jy bietjie verder en dan skuif die 2 mos uit mekaar uit. Dan kom 'n tweede toring agter hierdie uit, bietjie langer, en ek beleef hier is, daar skoonma, ek het vir haar. Ek is ook daar berg aan haar rotsvesting. En dis nog 'n entjie verder uit, kom maar 'n klein toringkie uit, langs daai, en daar's Bea. Ek is ook haar rots en haar bergvesting. Julle kan op my staan. Al wat ons op daai stadium weet, is, daar was 'n ongeluk. Ons weet nie meer nie. En een van die ouens wat die boodskap van my kry, kom van die voorkant af van van Pearly Beach kant af kom hulle deur. En hy sê vir my, wat kan ek vir jou doen? Ek sê vir hom, jy kan vir my hospitaal toe jaag. Hulle sal met die kliniek Durbanville toe gaan, Hermanus toe gaan, jy kan vir my soen toe gaan asseblief, en net vir my gaan kyk, gee net vir my enige vorm van feedback, en ek neem sommer op 'n foto van die mediese fondskaart, en ek sê, as hulle daar kom, en daar gaan hulle gaan inligting soek, anders gaan hulle nie toelaat nie. Gee asseblief so lank dit, dat hulle net ten minste inligting van ons het, want ek weet nie wat gaan aan nie, laat weet net vir my wat gaan aan. Hy kom daaraan, hy bel my terug, hy sê, ek kan vir my niks anders sê, behalwe, daar het 'n ambulans aangekom, met hulle almal in nie, en sy het gelewe, terwyl sy nog in die ambulans was, want, klaar, blyklik, sou ons later uitvind, dat ouma en het seer gekry, sy het in die voorsitplek gesit, sy het bestuur, maar ouma het die ligsakke daar gestop. So sy was stikkend, maar okay. Bea het links agter gesit in 'n karstoeltjie, en die karstoeltjie het haar vasgehou. Sy het net groot snye opgetel, soos wat die kar nog, soos wat die kussing of iets van vooraf gekom het en haar gesny. Dit was nou 'n klein dogtertjie, babaatjie. So sy het 'n paar snytjies en 'n paar
brandwonde van hoe die safety belt van die karstoeltjie haar gebrand het. Maar sy is ook alright. Maar my vrou het agter gesit, langs B, en sy het nie 'n vol safety belt aangehad. Sy het van hierdie goedjies wat net so oor jou middel gaan. So sy het opgetel wat hulle noem die safety belt wond. Jy vou basies oor die safety belt met die impak. Maar dis nie die gevaarlike ding nie. Die gevaarlike ding is as jy terug recoil, dan kom jou wervels en almal druk op mekaar en al jou organe doen dit. So jou hart bars, jou longe en jou niere en alles kry daai massiewe impak en is 'n doodstop. Soos 'n ballon wat jy sal vat en jy slaan hom en daai impak kom op die water. Dis wat gebeur in jou liggaam. En sy het verskriklik seer gekry. Maar ons weet nie op daai stadium dat dit hoe erg dit is nie. Ons weet net hulle het nou by die hospitaal aangekom. En hy bel vir ons en net sê, okay, dis wat ek vir jou kan sê. Right, ons ry, die ander mense kry toe vir ons by die hospitaal, en hulle het toe van die goedjies wat in die kar was so lank oorgelaai by hulle, en hulle is baie liefdevol gewees om die goeders vir ons daar te bring. Maar ek sê toe net vir skoonpa, okay, right, hanteer jy net goed dat ek gaan nou inhardloop. Ek moet nou uitkom by iemand wat vir my kan inligting gee. Ons kom maar binne. En ons hardloop eers die ICU toe. Toe ons daar kom, toe skoonma en die uitjie nou daar, en hulle is besig om op hulle skoon te maak en so, maar hy is nie daar nie. En hulle sê net, almal is okay hierso, maar hulle kan nie vir ons sê hoe gaan dit in die teater nie. Maar sy het lewend in die teater ingegaan. Daar's soveel wonderwerke daai dag gebeur, ek moet nou regtig probeer om alles te onthou. Maar die eerste ding wat gebeur, is dat behalwe vir een mediese personeel daai dag in ICU, was 'n Saterdag, was al die ander personeellede gered. So toe ons sê ons gaan bid, toe trek almal saam. Dis net ons en nog een persoon wat in ICU is. In die ER. Dis mos die wat nou? Ongevalle, daar sy, in ongevalle. So daar was nie ernstige beserings, anders hulle kon letterlik aan ons aandag. So ons maak toe 'n sirkel en ons bid, en ek gee vir hulle die skrif wat die Here gegee het, om te sê, dat dit is dit, en ons staan op sy woord. Maar toe hulle my meisiekind vir my gee, en dis net bloed, en hierdie kopvelletjie hang hier af, toe breek papa se hartjie. En ek vat daai meisiekind en ek druk vir haar vas en ek sê, Here, asseblief nie dat ek hierdie kind alleen groot maak. Ek vra mooi, asseblief. En ons staan in daai sirkeltjie en ons bid en ons vra vir die Here om die dokters, die spesialiste hande te seën wat op daai werk. En terwyl ons staan en bid, kom hy ou daar in die gangetjie afgestap. Nou julle het almal al flieks gesien as hulle so vol bloed is. En hulle kom stap so aan, hulle vat so daai hoetjie en hulle haal vir hom so af. Dan voel dit vir jou moed sak in jou enkels, van wat se nuus bring hulle nou. En hy kom stap so by my en hy sê, kan hy asseblief moet meneer de Klerk praat? Ek sê, dis ek. En hy trek my so eentjie weg. Hy sê vir my, meneer de Klerk, jou vrou het bitter seer gekry. Bitter seer gekry. Hy sê, maar laat ek net eers vir jou sê, sy lewe. Okay, right, sy lewe. Hy sê, kan ek vir jou verduidelik wat gebeur het? Hy sê, dat 5 organe binne in haar lyf gebars. Hy sê, as ek nou reg onthou, is die pankreas koppe wat gebars het, die lewer, die dikdarm, die dundarm, en 3 ribbes is deur die long, hulle die hart gemis. En hy sê, jy kry, as gevolg van die ongeluk, kry jy onmiddellike swelling. So baie van die wonde binne in swel onmiddellik toe. Maar die oomblik as jy die pasiënt op die tafel neersit en jy maak oop, wat jy moet oopmaak om te werk, dan release jy die druk, dan spuit die bloed uit, meen dat jy verloor jou pasiënt op die tafel, hulle bloei uit. Hy sê, die narkotiseer het letterlik gestaan en bloed ingedruk, hulle kon dit nie laat inloop, hulle moes dit forceer, want sy bloei te vinnig aan die ander kant uit. Die tweede ding wat gebeur het, is hulle het moes vir haar noodbloed gee, hulle het nie haar bloedgroep gehad nie. So die kans met sulke baie beserings as iemand op die tafel lê, is die liggaam verwerp die bloed.
Dan kry jy orgaanversaking, die organe het klaar so seer gekry, hulle deel al klaar met so baie trauma, nou moet hulle nog deel met verkeerde bloed ook. Hy sê, in jou vrou se liggaam aanvaar die bloed. Hy sê, daarna kom jy by die plek wat jy die bloeding moet soek. Waar bloei dit? En dis maalvleis. Hy sê, die grootste plek waar mens uitbloei is jou milt. O ja, die milt het ook heeltemal gebars. Hy sê, as jy nie die plek kan kry, dan kan jy dit stop. Maar dis maalvleis. Hy sê, ons dop hy milt met sy maalvleis om. Ons sien 'n plek wat bloei, ons stop, ons maak die plek toe. Hy sê, wrag is ons stop hy op Amera. Toe kan dit begin, toe kan die bloed begin om actually meer binne te bly. Hy sê, toe weet ons nog eers haar rug is gebreek nie. Hulle kon nie scans of enigiets wat hulle moes nou net eers hierdie vrou red. Hy sê, die lewer kan jy niks aan doen nie. Al wat jy doen, jy vat sulke gaasrolle en dan pak jy hom vas, so dig as moontlik. En dan hoop jy sy bloeding stop self. Jy kan niks verder doen nie. Het gepak, sy bloeding het gestop. Hy sê, so jou vrou lewe, sy's in ICU, sy's onder ontsaglike risiko om septisemia op te tel, want sy het so baie inwendige wonde, maar sy lewe. Sy lewe. Hy sê, een van die moeilikste operasies wat ek moes doen vandag, het so vinnig en so goed gegaan, ek verstaan, ek sê vir hom, dokter, weet jy hoe het ons vir Johanna gebid? Kan ek vir jou sê wat die Here sê? Kan ek vir jou wys wat die Here vir ons gegee het? Moenie bekommerd wees nie, ons staan vas op die woord van die Here. Ons broekies bewe, maar ons gees is sterk. En hy sê, goed, hou net aan met dit, maar die volgende 24 uur is crucial. Hy sê, want oor 48 uur van nou af moet ons haar oopmaak, om te kyk hoe lyk die wonde in die binnekant, ons moet daai bloed goed als uithaal, en dan verhoog die risiko weer daar, want dan kan sy weer septisemia optel. So alles bly die heeltyd net risiko, maar vir nou lewe sy. En ek vat vir Beaatjie in theater toe, want hy's ook 'n plastiese chirurg, en hy sê, hy wil net gou hierdie velletjie voor haar koppie mooi netjies regmaak, en ek vat vir haar in, en pappa sing vir haar tot sy nou onder die gassies slaapies, en hydres in ICU, en skoonma is versorg, en die eerste keer wat ek toe nou daai dag voel, maar ek het nou 'n oomblikse breekdeel van 'n ruskansie, en ek sê, Here, dankie vir alles wat U gedoen het, maar asseblief, my vlees is moeg, so ek vra vir 'n vars woord, gee vir my die volgende tree, net een tree, ek wil net een tree verder kan gee, want U het ons nou die eerste tree vir ons gegee, en ons het nou gestaan op hom, maar ek voel nou swak, Here, net nog een skrif vir die aand, en ek gaan sit in so 'n donker kamertjie, en ek bid, en die Here bring vir my, vir 1 Korintiërs 7, of 2 Korintiërs 7, waar daar 'n hele gedeelte staan waar Paulus vir die gemeente sê, ek is jammer, ek is nie jammer nie, al is ek ook jammer oor dit wat julle aangedoen is. Al het ek julle ook bedroef gemaak deur hierdie brief, is ek nie jammer daaroor nie, want droefheid volgens die wil van die Here bring 'n ewige bekering, maar droefheid volgens die wêreld bring die dood. En instantly weet ek wat die Here sê, my hand is in hierdie saak. Moenie vir my kwaad wees nie, moenie vir my vra nie, my hand is hier, en ek weet jy's bedroef, maar ek is nie jammer hieroor nie, want ek gaan 'n groter bekering werk in die wêreld hierdeur, as wat julle nou verstaan. Dis hoekom ek voor die tyd gesê het, wees sterk en wees dapper. En toe begin die radiostasies bel, wat hiervan hoor. Onthou dat ek julle vertel van die paramedikus langs die pad. Dit het eers later uitgekom. Toe begin die radiostasies bel en begin vra, kan ek vir hulle 'n daaglikse live update gee van wat gebeur. Nou begin dit op die klankgolwe uitgaan, daar buite. Nou begin mense hoor wat het hier gebeur. Mense begin hoor, hoe lei die Here jou in 'n krisis en deur 'n krisis. Dat die een radiostasie my bel, en vir my sê, dat hulle server, weet jy wat, hulle server se, die hoeveelheid traffic wat deur hulle server gegaan het, het hom uitgebons, uit omgeval soos hulle dit doen. Hulle kon nie die hoeveelheid downloads van die getuienis hanteer nie. En 'n ou bel my uit Kanada uit. Uit Kanada uit. Daar is die moeilikheid die broers. Daar is die moeilikheid die. Ou bel my uit Kanada uit. En hy sê, onthou die woord van die Here, ek gaan 'n groter bekering hierdeur werk. Hy bel my uit Kanada, hy sê, ek het ophou glo, want Kanada is goddeloos.
Ek is Suid-Afrikaner. Hy sê, en ek het die Here gevra, net een ware getuienis. Ek is moeg gepreek, ek is moeg gehoor van al die pragtige goeders. Ek soek een ware getuienis dat u leef, dat u nog wonderwerke doen. Hy sê, en ek kom op die radio en maak Hollandse dingetjie af, en ek kom op hierdie getuienis van jou af, en ek luister, maar hy sê, en ek kom agter my rekenaar in Kanada tot bekering. En ek sê vir hom, dis die skrif wat die Here vir my gegee het. Dit gaan lei tot 'n groter bekering, as wat julle nou kan verstaan. Hanteer net die krisis. Dit is 'n krisis. En ek moet vorms teken hy volgende dag. En op hy vorms sien my oë daar staan. Hiermee sê ek dat ek nie die hospitaal of die dokters of enigiemand verantwoordelik sou my vrou beswyk aan haar wonde as hulle haar oopmaak nie. En daar val my geloof weer in die grond. Die Here het al klaar weer 'n vars woord gegee. Daar sak my vlag weer. Stap ek weer in die gang af. Sit ek weer daar op hy spot en sê ek, Here, vergewe my swakheid, asseblief gee net vir my 'n woord waarop ek nou kan staan, die volgende tree kan gee in geloof. En die Here gee vir my Johannes 2 van die nagmaal te Kana, die troue te Kana, waar Jesus sy disippels genooi is. En die Here sê, jy sien môre teater op dag 3. Dis dag 3 wat sy oopgemaak moet word. Jy sien 'n teater, ek sien 'n bruilof. My gebed die eerste aand was, Here, asseblief gee my bruid vir my terug. Dit was my gebed. Die Here sê, ek sien 'n bruilof, gaan jou bruid vir jou teruggee. Vir julle, ek hardloop uit daai saaltjie uit daar af na al die mense toe. Nou moet ook die dokters met ons kom sien, almal moet nou bespreek wat gebeur, maar ek hoop net so hoog. Hulle sê, wat gaan nou met jou as jy mal? Jou vrou gaan in die teater en ek sê, kyk wat sê die Here. Kyk wat sê die Here. Ons sien 'n teater, hy sien 'n bruilof. Julle kan ontspan. Die Here het hierdie ding. Hulle gaan so daarin, doen die operasie, kom terug. Ons sit in die kamer, ons sit en eet koek en tee saam met die verpleegsters. Hulle dra vir ons goed aan. Hy dokter kom staan met sy skouers so teen hy deur. Daar's 'n keppie so of hy kom staan so hy sê, ek kan nie vir jou verduidelik wat ek nou gesien het nie. Ek sê, wat het jy gesien, dok? Hy sê, die tipe wonde wat jou vrou het, die tipe mense wat hier lê met daai wonde is maande hier by ons. Maande, soos wat hulle bloei in die binnekant. Hy sê, jou vrou se wonde het in 3 dae soos 'n twaksak toegetrek. Hy sê, ons het reg goed uitgehaal, dit lyk so spiekeries daar binne. En ek sê, dokter, kyk hierso, wat het die Here gesê? Ek sou later uitvind, hy glo nie. Maar wat hy gesien het, is hy mee gekonfronteer. Op dag 6, kla my vrou van maagpyn. En hulle sê, toe het sy al badkamer toe gestap, klaar van maagpyn. Hulle gaan vat gou 'n scan om te kyk. Toe sien hulle haar rug is gebreek. Hulle laat stap hy vrou, terug plat op die tafel, strap vas, noodoperasie panorama. Hoe moet ons nou maak? Waartoe gaan ons moet daar gaan? Dis krisis. Ons bly in Hermanus binne 'n huis wat 'n vriendin vir ons gereël het. Sy bel my en sê vir my, kan my pa jou bel? Ek sê, ja, seker reg. Ons bly daar met ons sy huis. Wil vir hom dan dankie sê. Hy bel my en sê, Bou, kan ek vir jou help? Ek sê, oom, wat moet jy vir my doen? Hy sê, ek hoor jou vrou moet 'n noodoperasie kry. Ek sê, ja, ons moet nou dringend 'n call maak. Hy sê, kan ek vir jou dit reël? Ek sê, hoe gaan om dit regkry? Hy sê, ek was in die 20 jaar die dekaan van die mediese fakulteit van Stellenbosch. Los het vir my. Hy reël vir ons 'n N1 teerpad. Reël hy vir ons deur. Daai mense staan 'n wag vir ons in. Hulle staan 'n wag by die hospitaal vir daai ambulans om daar aan te kom. Hulle hanteer vir ons soos 'n koningin wat daar deur gaan reguit, sodat sy die operasie kan kry wat sy moet kry. Is die Here in die saak? Was dit moeilik? Skrikkelik. 37 dae van trauma. Toe daai vrou uit daai sedasie uit na die ongeluk op dag 6 bykom. En sy's nog nie wakker nie. En maar sy kan haar lippies kan mompel. Toe hou ek my oor so by haar mond. Toe sê sy vir my, it is well with my soul. Sy weet ook vandag toe nie daarvan nie. Toe sy haar bewussyn herwin en ek kan die eerste keer met haar praat in ICU, toe sê sy haar tweede woorde was, hoe kan die klei die pottebakker bevraagteken? Die paramedikus bel my
vroukie. Ons is al in Panorama in die hospitaal, na hy geopereer is. Ek gaan nou terugkom na daai operasie toe. Sy bel my, sy sê vir my, Bou, ek moet iets met jou deel. Ek moet iets met jou deel. Ek het jou nommer by so en so opgespoor, ek weet eers hoe nie. Sy sê, ek bly in Stanford, en ek het fisies die slag gehoor, die Saterdag, maar sy sê die Vrydag aand, ek is op roep vir die naweek, en die Vrydag aand pak ek my noodhulptas, en ek sit hom neer op die tafel, en ek sien daar lê 2 drups, maar ek mag die drups toedien nie, net 'n dokter mag drups toedien. Sy sê, maar iets sê vir my, sit daai 2 drups in hy sak, en ek sit daai 2 drups in hy sak. Die volgende dag hoor ek hy slag. Sy sê, het vat my 2 minute om van my huis af om te kom, buitenom tot by die ongelukstoneel. Toe ek daar kom, toe sit jou skoonma en jou dogtertjie klaar buite, en ek het vinnig na hulle gekyk, maar ek het gesien, hulle is okay. Sy sê, maar toe ek agter in die kar kyk, toe hoor ek daai groan geluide van iemand wat sterf. Dit klink so. Sy sê, ek hoor, jou vrou is besig om te sterf. En ek haal haar uit die kar uit, en ek probeer stabiliseer haar so bestig as moontlik. Sy sê, die volgende oomblik stop daar 'n bussie langs my. En uit die bussie uit klim ouens, en 2 van hulle praat in 'n perfekte Engelse Duitse aksent, en sê vir my, ons is dokters, gee vir ons jou tas. En wat hulle doen, is hulle stabiliseer jou vrou, en hulle dien die drups toe. En net toe hulle dit doen, toe stop die ambulans aan die agterkant. En ek, as paramedikus, help die ambulansmanne om jou vrou in die ambulans te kry. Toe ek omdraai, toe is die bussie weg. En die ambulansmanne weet van geen ander bussie nie. Sy sê, en ek is uitgefriek. Sy sê, en ek sê, maar kan ons nie wees ek mal is nie. En sy sê, ek begin bel in my omgewing, elke gasthuis wat ek van weet, wat Duitsers huisves. Daar is baie van hulle wat spesialiseer in Duitsers daar in Gaasbaai. Sy sê, ek kry nie een wat vir my sê, hulle het 'n bussie vandag ontvang nie, en definitief ook die dokters nie. Sy sê, en ek sit in my huis en ek besef, wanneer die woord sê, julle sal engele huisves, en julle sal dit nie weet nie, het vandag met my gebeur. Die Here het engele gestuur, in die vorm van daai 2 manne, wat daai drups toe gedien het, wat my vrou se lewe gered het, daarvan af, Hermanus toe, want sy het meer as 60% van haar bloed in 24 uur verloor. As jy by 50% kom, het jy al lankal breinskade. Daai drups se vog was crucial in die red van haar lewe. En engele het dit gedoen. As iemand vir jou bel met dit, my geliefde, dan weet jy, die Here is in 'n saak. Die Here is in 'n saak. 'n Operasie in Panorama vat dubbel of meer as dubbel die tyd wat dit moes vat. Ons sit te wag aan die buitekant. Daai 2 topouens, 'n professor en 'n neurochirurg, al 2 word uit hulle skedules uitgehaal om daai operasie te kom doen. Hulle kom aan die buitekant, ek sit te wag daarso. Ek sal nooit vergeet die een prof kyk my so en hy sê vir my, meneer de Klerk, jy moet koneksies in baie hoë plekke hê. Ek sê vir hom, dok, jy moet sien hoe lyk die eelte op ons knieë van bid, maar sê vir my, wat sê jy? Hy sê, dis 'n baie lang en 'n harde operasie, maar dit alles verskriklik goed afgeloop. Hy sê, jou vrou se rug, sorry, nee, hy sê nie dit, hy het daar gestop. Die neurochirurg was besig om daai sokkie goed van sy skoene af te haal, daai blou goed wat so omkom. Hy kyk my so van onderaf, hy sê vir my, meneer de Klerk, jy weet, ons moet nou ons mediese boeke herskryf. Ek sê vir hom, hoekom? Hy sê, want jou vrou se wervel het op homself gedisintegreer. Dit beteken, hy het meer as 52% deurgebreek. So, om dit vir jou te verduidelik, as jy 2 hande op mekaar sit en jy sê, dis 1 wervel, dan beteken, as hy disintegreer, moet hy op homself, hy moet in homself breek soos 'n visgraat. Hy moet snap. Om daai tipe breek te kan kry, moes hy snap. Wat beteken, hy moet die senuwees afsny in die binnekant, hy moet die murg sny. Wat beteken, sy moet daarvan af onder toe ten minste verlam wees. Hy sê, daar is nie 'n krapmerkie in hy vrou se senuwees nie. Maar die wervel is 52% gedisintegreer. Hy sê, ons kan dit nie verduidelik nie. Later sou een van die hospitaalpersoneel wat ek ken,
per toeval vir my verduidelik, dat hulle koppel 'n term in die mediese wêreld. Soos wat jy nou by rekenaarterme kry, error 404, beteken die rekenaar weet nie wat is fout nie, maar daar is iets fout. In mediese terme het hulle ook so 'n term wat sê, hier het iets gebeur, ons kan dit nie verklaar, so ons gooi dit in daai lertjie. Hy sê, dis waartoe hy gaan. Anders moet ons die boeke herskryf, dat dit moontlik is dat 'n wervel kan disintegreer en die murg of die senuwees bly intact. Ons kon vir hulle elkeen op hulle tafel, bietjie later in die jaar, kon ons vir hulle 'n CD-tjie gaan neersit, met die volle getuienis op, van wat die Here gedoen het. Ook manne, wat nie glo in die Here nie, want hulle maak ons sy foute reg. Dit het die Here gedoen, in 37 dae, het die Here die lieflikste goed voor ons oë gedoen. My vrou het meer, my vrou, jy moet net vir haar 'n halwe kans gee, dan sy sal nou vir jou sê, hoorie so, kom ek beraad vir 'n bietjie vir jou, kom ons laat jou gaan na die Here toe. Jy moet nie vir haar tip gee nie. Sy daai klomp personeel wat daar rondom haar bed gewerk het, hulle wil nog pynbehandelingkies doen, dan bedien sy al hier van onder af. Die Here het seker lieflike goed gedoen. In 'n geval, my vrou stap daar uit in 37 dae. Stap sy uit die hospitaal uit wat mense maande in lê. Natuurlik met 'n groot harnas en alles in 'n baie lang herstelproses en klomp trauma goeders daarna. Nou gaan ek 'n bietjie skiep. Na dit sê ons ginekoloog vir ons dat sy, omdat my vrou verkeerde bloed gekry het in die hospitaal, by ons eerste kind se geboorte vind daar 'n rhesusfaktor plaas. Iemand het dit oor my agter gepraat. Dis wanneer die ma se bloed agterkom die baba se bloed verskil van haar. Dan ontwikkel die ma se bloed 'n antiliggaam om die baba se te veg. En as jy dit nie keer nie, dan kry jy bloedarmoede by die baba. Maar omdat Bea natuurlik gebore is, het die bloed eers gemeng by die geboorteproses. So wat hulle doen, is hulle gee vir jou 'n inspuiting op 'n dingetjie, dan reverse hulle dit, dat die ma se bloed amper vergeet wat die baba se bloed was. Maar omdat die ongeluk plaasgevind het en my vrou bloedoortappings gekry, toe draai die rhesusfaktor terug. So die valsbloed, of sê die noodbloed was O-positief, wat dieselfde is as myne. En 'n pa gee 90% van bloedgroepe na kinders toe. So die ginekoloog sê vir ons, as julle weer wil swanger raak, dan gaan definitief die ma se liggaam agterkom voor die tyd wat daai baba se bloedgroep is as dit dieselfde as joune is, en hy gaan hom fight en ons gaan issues as julle moet nie meer kinders hê nie. Ons sê vir hom, dok, die Here sê ons moet nog kinders hê. Hy sê, maar ek sê nou vir julle moet die kinders hê nie. Ek sê, maar ons sê nou vir jou wat die Here sê. Die Here sê vir ons, die seun van die belofte moet gebore word, en sy naam moet Simeon wees. So, ons respekteer jou mediese advies, maar ons kan nie teen jou gaan, en sê, okay, nee, is reg, julle kan maar besluit. Ons raak swanger. Op 16 weke, antiliggaam in jou liggaam werk soos volg, hy verdubbel. So jou antiliggaamtelling gaan van 2, 4, 8, 16, 32, 64, begin jy bloedarmoede kry, en dan is jy al baie naby aan, jy gaan jou kind verloor. Hulle moet eintlik by 32 al baie sterk behandeling in die baarmoeder begin doen. So ons kry al daai tekens, die antiliggaam is daar's kromosome missing, dis 'n hele de mekaar spul in die baarmoeder. Dis de mekaar, die hartkamers is die reggie, alles is de mekaar. Die sinoloog sê, aborteer, ons sê, daar is die manier, dat ons die Here se werk, en die Here se besluit in ons hand vat nie. Wat hier uitgebore word, is wat die Here vir ons gee, en ons maak daai kind groot, maak nie saak wat nie. Daai antiliggaam stel op, 2, 4, 8, 16, 32, en op 16 weke, toe is dit 64, en op 20 weke, toe is dit net bloed waar jy kyk. En 'n pel van my bel my, lieflike broer van die Here wat al vandag oorlede is, of wil hulle alles, en hy sê, ek is op pad hospitaal toe, hulle het my gebel, ek moet nou kom, daai baba word nou gebore op 20 weke. En hy sê vir my, Bou, as jy nou ry hospitaal toe, vertrou jy die Here vir 'n uitkoms, of vertrou jy die Here? Ek dink is hoogs onsensitief. Ek sê van wat bedoel jy? Natuurlik vertrou ek hom vir 'n uitkoms. Ek vertrou hom vir my kind se lewe. Hy sê jy verstaan nie dan reg wat vertrou beteken nie.
Of jy vertrou die Here en daar's 'n punt. Ek vertrou die Here, punt. En ek los die uitkoms in sy hande. Of ek probeer uitkomsgebaseerde geloof toepas op die Here asof hy moet doen wat ek sê. Ek was verskriklik vies vir hom in die begin, tot ek by die hospitaal gestop het en hierdie ding kon deur my kop vloei die hele tyd en ek besef, ek is nog die hele tyd besig om die Here te probeer manipuleer met wat ek wil hê. En daardeur beteken dit nie, ons kan nie ons hart uitstort vir die Here en hy sê, kom na my toe met vrymoedigheid, kom stort jou hart voor my uit, by my troon van genade en barmhartigheid. Maar dit beteken nie, ek kan hom voorsê nie. En hoe hy moet optree, sodat ek kan voel, hy is lief vir my nie. En ons sê vir die Here, ek en my vrou, Here, ons vertrou U, punt. En daai aand, moet ek en my vrou sit, na die verlossing van die kind. Vir 43 minute in daai kamer, en daar lê 'n perfekte liggaampie op daai tafeltjie, morsdood. En die volgende getuienis word in my hart geskryf deur die Here, waaroor ek baie vlek gekry het, baie vlek in die godsdienstige kringe. Die Here sê vir my, bou, vergeet van daai kind is myne. Enige kind wat jy sal kry, is nie jou nie, die Here leen dit vir jou, dit behoort aan hom. So moenie vir my probeer sê, hoe lank is die regte tyd van lewe of dood nie. Hy sê, maar ek wil vir jou iets anders hier moet verstaan. Wanneer iemand gered word tussen hakies, met die verkeerde bloed, hy vat my terug na die bloedoortapping toe. Wanneer iemand gered word met die verkeerde bloed, lyk dit na redding. Redding is soos 'n swangerskap. Dit lyk na iets wat groei, dit lyk of daar lewe is, maar uiteindelik is die geboorte daarvan dood. Soos om te dink, dat wanneer ek aan 'n kerk behoort, is ek gered. En daarom as die wederkoms plaasvind, dan gaan ek by die poorte van die lewe kan ingaan op grond van my verwantskap aan 'n kerk. Die Here sê, dis vals bloed. Dis nog nie my bloed nie. Dis nie sleg om in 'n kerk te behoort nie, maar dis nie noodwendige redding nie. Dis as iemand vir my sê, al my seeltjies is geplak in die sonndagskool, dit maak my gered. Of ek is 'n goeie mens, of ek doen goeie dade, dit maak my gered. Jy sê, al daai goed lyk soos 'n swangerskap, maar dit wat gebore word, by die toets daarvan, was dit die verkeerde bloed. Net soos wat jy kan sê, ek wil 'n Here dien, en ek wil na 'n Here toe kom hardloop, wat al my probleme vir my uitsorteer. En by the way, dis die visstok wat gebruik word in die groter wêreld. Kom na Jesus toe, hy sort al jou probleempies uit. Niks meer enige issues nie. Dis die verkeerde bloed, want iewers gaan daar 'n geboorte wees. En dan gaan iets dood voor jou lê, jy gaan nie verstaan nie. En daarom ken ek mense by die naam wat sê, ek het die Jesus paadjie probeer, dan dit, klaar, stel nie meer belang nie. Hy het nie gedoen wat hy gesê het hy gaan doen nie. Verkeerde bloed. Net die bloed van die Seun van God aan die kruis van Golgotha wat gevloei het, kan vergifnis van sonde bewerkstellig en kan wedergeboorte beskikbaar maak, en net sy Gees wat in jou kom bly, kan vir jou die pad baan om die ewige lewe te beerwe. En dit kan net gedoen word deur die Vader. Daar is nie 'n ander pad nie. Niemand kom by die Vader behalwe deur die Seun nie. Net dit. Net sy bloed. En ons moet daai seer getuienis van ons kind se lewe, moes ons gaan in 'n klomp groepe toespreek, wat vir ons sê, wie dink jy is jy? Jy sê, ek kom, dink dit gou wat se prys het my kos om dit vir jou te sê. Dink dit gou wat se prys het my kos om vir jou te sê. En ons moes 'n tweede kind aan die dood afstaan, net daarna, want die Here sê die seun van die geboorte moet gebore word. En ons verloor al twee, die eerste tweetjies was meisietjies. En ons sê, Here, maar jy sê dan die seun van die belofte. En hoe meer as by die ginekoloog kom en sê, ons is swanger, hoe meer sê, julle is mal. En by die derde keer toe sê, nou gaan ek begin kwaai raak met julle, want nou raak het 'n geval van, dit raak lewensgevaarlik vir haar drie. Sy kan doodbloei. Sy kan doodbloei. En ek en my vrou kom voor die Here sê, Here, ons wil nie my vrou se lewe onder risiko sit nie. Praat en die Here bevestig weer vir ons presies dieselfde.
Tot die mate dat iemand by ons huis aankom en vir ons 2 skoentjies bring en sê, die Here sê, hierdie 2 skoentjies moet ons so lank vir julle gee, vir die seun van die belofte. En ons raak vir 'n 4de keer swanger. En op 26, 27 weke, 26 begin sy bloei, net soos die ander kere. En as hier kom het nou weer. Dis lyk soos krane wat jy oopdraai van bloed. En gaan na hospitaal toe, bloeding word gestop, kom weer uit. 27 weke terug. Ons is in die Swartberge. Ry stadig, pak kussings en goeders, ry terug. Dis bloed waar jy kyk, kan nie glo dat so baie bloed uit een liggaam uit kan kom nie. Kom in die hospitaal, boek haar in. Ek sê vir hulle, ek vat nie my vrou by huis toe nie. Sy bly nou hier. Ons boek nou vir haar in. Ek gaan nie weer iewers heen ry en weer terugkom en dit raak nou vir my te gevaarlik. Hou vir haar hierso. Sy meneer besef wat jy sê. Van 27 tot 40 moet sy potensieel nou hier bly om 'n volswangerskap te hê. Ek sê dan sou be dat deel ons daarmee. Maar ek gaan nie verder hiermee nie. Kry die mediese fondse goeders, alles is reg, sy bly daar. Op die oggend van 28 weke in die hospitaal skeer my vrou se pasiënte. As hy 5 minute weg van die hospitaal was, het my kind verdrink in sy eie bloed. Hulle bel my van die huis af, hulle sê, kom nou. Sy's in vir 'n noodoperasie. Hulle haal my seentjie uit op 28 weekies. Weet jy hoe lyk 'n kind op 28 weekies? Dis 'n drelletjie. 'n deurskynende drelletjie. Wat 'n kilogrampie weeg. Maar die seun van die belofte word gebore. Nie 'n dag se moeilikheid van sy geboorte af nie. So klein, drink onmiddellik aan mamma, daar's nie moeilikheid nie. Daar's nie 'n dag wat hulle vir ons gebel gesê is die issue nie. 9 weke in die hospitaal, kom 'n miljoen rand later daar uit. Yes, dit is dan verskriklik wat hulle vra daar binne. En Simeontjie begin groei, baie defekties in terme van sy longe wat agterstallig is, want van 28 weke af is dit jou longe wat baie swak is, en hy's nou 8 jaartjies oud, so vir die eerste keer kan ons voel daar's beterskap, hy's nog nie heeltemal deur sy longgoedjies nie, maar andersins 'n doodnormale seentjie, wat die Here het gesê, die seun van die belofte moet gebore word, en hy is gebore. Nou vra vir of waar fout is met Simeon, behalwe dat hy elke 5 minute 'n pak kort. Maar daar's niks fout, hy's 'n seentjie. Hy's 'n seentjie. Hy's 100% normaal. En die Here doen die volgende groot ding. Treetjie vir treetjie vir treetjie. Laat gaan hy ons deur al hierdie krisisse. En ons is vra vir hoeveel kampe het ons gedoen saam met hulle hier in die Biddelvallei en oral oor kampe en om die getuienisse te vertel en so. En die Here sê vir ons, al hierdie goed is voorbereiding vir iets groter. Ek wil julle hê in herderskap op die platteland. Ons het geen opleiding vir niks. Niks. En op 'n dag gaan bid ons saam met 'n klein gemeentjie in die Slanghoekvallei in Rossendal. En die Here het vir ons skrif gegee gesê, terug na die land vir jou voorvaders, herderskap op die platteland, daai 2. Nou dink ek terug Calvinia toe. Dis my land van my voorvaders. En toe ons in Rossendal wil instap, dan daai gemeente, ons begin bid vir hulle, saam met hulle vir 'n week. Toe sê die Here, hier, soek ek herderskap. Hulle herder is weg vir sendingwerk in Frankryk, en hulle is herderloos, en ons kom bid saam met hulle vir 'n herder. En die Here sê, dis waarvan ek gepraat. Ek sê, Here, laat my voorvaders, en ek besef in daai oomblik, al my ma se voorvaders kom van Rossendal af, almal. Dit was nie my pa se kant, dit was my ma se kant. So die Here was nie verkeerd, ek het dit nie verstaan nie. En ons het nou 7 jaar saam met hulle daar. En ons weet 0. Maar wat ons wel weet, is dat die Here ons deur die School of Life moes sit. Van trauma's en slegte gebeurtenisse en droogte saam met pa op die plaas en al hy dinge, om voorbereid te wees om saam met normale mense deur die meule van die lewe te kan stap en te kan sê, ek het nie die antwoorde vir jou nie, maar kom ons gaan na die een toe wat het. Kom ons gaan na die een toe wat het. Kom ons bid saam, kom ons stap saam, kom ons hou nie vir ons slim oor hierdie goeders nie. Kom ons soek om met ons hele hart. En ons praat vanoggend toe ons hier na toe kom, te sê ons, hoe lieflik het is, niks van hierdie goed sou gebeur het. As ek hierdie eerste tree, Pretoria toe gegee het, met die voet.
wat mal geklink het nie. En is geen krediet vir my nie, 0. Al wat ek gedoen het, was om het te doen. Die Here het al die res gedoen. Ek was net gehoorsaam, maar niks sou uitgewerk het soos vandag. En hier enigiets anders, vriendskappe met broers daar agter. Kosbare verhouding met Gert hier in my familie wat vandag hier kan sit, as die Here nie die eerste tree gegee het en ons daarin kon volg nie. So my broers, ek wil vir julle sê, ek is hier om jou te bejammer oor die droogte nie. Die Here stuur vir Elia, na die spruit van Krit, stuur hy vir hom Sarfat toe. Sarfat lê noord van die Israel grens. By Sarfat is die geboorteplek van koningin Jezebel. Daar, dis waartoe hy hom stuur. Jezebel is getroud met koning Agab, 'n Israel koning van die noordelike koninkryk van Israel, wat met die vyand se dogter gaan trou om vrede te bewaar tussen hom en daai grens. Daai vrou kom met al haar pa se Baal-profete en kom vat vir Israel oor. Die Here stuur vir hom soen toe, na 'n weduwee toe, wat vir hom moet sorg met haar laaste bietjie meel en haar laaste bietjie olie, sodat hy daar kan wees, toe daai kind doodgaan, om vir hom uit die dood uit op te wek. Al die goed gebeur in lyn met opdrag van die Here. Mal goed, opdragte wat nie sin maak nie, kraaie wat onrein diere is, wat vir hom kos bring in die veld by die spruit van Krit. Die spruit van Krit wat opdroog met die wete, dit is droogte, hy gaan opdroog, is nie 'n rivier nie, dis 'n spruit, 'n sigwater. Om uiteindelik vir Elia te kry, by die berg Karmel, waar hy vir Agab sê, nou moet ons hierdie saak uitmaak, bring die volk, bring hy 450 Baal-profete, bring hy ander afgod, Asherja of so iets, bring hulle priesters op, bring almal, ek kry julle by Karmel. Hierdie saak moet uitgemaak word, en hy sê vir die volk, in 1 Konings 18, hoe lank sal julle nog op 2 gedagtes hink? Daai woordjie hink beteken waver in Engels. Dit beteken, hoe lank sal julle nog wydsbeen staan en hop oor die waarheid? Hoe lank sal julle probeer om God te dien en Baal? Hoe lank sal julle probeer om vir Jezebel tevrede te hou? Dat sy julle nie doodmaak nie, maar julle wil die Here ook dien. As die Here dan God is, dien hom. En as Baal dan God is, dien hom. Kan ek julle sê wat die behoefte was van die volk toe hulle op Karmel toe opgeroep is? Wie hoe ver moes hulle stap om by Karmel uit te kom van Samaria af waar hulle gebly het? In 'n absolute droogte tyd. Daar was een begeerte in hulle hart. Elia het hierdie droogte in wording gestel. Elia gaan hierdie droogte stop vandag. Die begeerte in die volk se hart was dat Elia na die Here toe moet roep en dat dit reën. Dis ook met vroegdag vir jou gesê, jy roep vir reën, die Here roep na jou. Die begeerte in God se hart was nie reën nie. Dit sou 'n uitvloeisel wees van wat hy wou doen. Die begeerte in God se hart was om 'n God en 'n Vader te wees vir sy volk. En vir hulle te sê, ek roep julle terug na my, want julle het my verruil vir afgode, die Baals. By the way, Baal, een van Baal, tussen hakies, sy kragpunte was reën. En toe sê Elia van, okay, right, julle roep eers na julle Baal. Kom, sit die offer, maak die offer reg, en roep julle eers na julle Baal, julle God van reën, roep na hom vir reën. Slaap hy miskien, is hy bietjie afwesig, hoekom antwoord hy nie? En toe sê hy, Here, nou roep ek vir vuur op my altaar, wat nat gegooi is, dat die waterstrome daarop omloop. En die vuur van die Here kom, en verteer, nie net die offer nie, nie die klippe nie, die woord sê, tot die stof is verteer, voor die oë van die Here. Toe sê hy, is hierdie saak nou uitgemaak, wie God is? Is hierdie saak nou uitgemaak, hou op heen en weer spring, so die woord wat ek vanaand vir jou wil los, mag hard klink, maar die Here sê, hou op ronddans oor reën. Hy sal die reën gee by regte tyd, maar waar staan jy met hom? Hy soek en roep na 'n intieme verhouding met elkeen van julle. Hy het 'n begeerte om met julle elkeen te praat en intiem met jou te verkeer in jou gebedslewe en jou woordtyd.
Hy wil sy plan aan jou openbaar. Hy wil sy doel met jou uitleef. Hy wil jou koester in jou broostye. Hy wil jou oplig in jou swaar. Hy wil jou bemoedig deur elke moontlike sent wat jy nie het nie, want hy bly jou voorsiener, maar hy's moeg om te hoor, waar's die geld en waar's die reën? En die voerprys en die diesel, asof die Here dit nie weet nie. En ek sê weer, dit is niks fout om jou hart uit te stort vir hom nie, maar pas op vir die murmurering, wat tussen jou en die Here kom staan. En sê, maar die Here sorg nie regtig vir my nie, ek het nog nie honger gaan slaap en 'n klooi helkie. Kom ons lig hy voet op. Kom ons bring al twee na die kant toe van Christus. Kom ons sê, Here, ek is klaar met die wêreld en sy dinge. Nou is my fokus net op U. Hier is ek, Here, spreek tot my, doen met my soos U goed dink. En ek kan jou waarborg, die beste seisoen van jou lewe lê voor. Die beste seisoen van jou lewe lê voor. Want die beste seisoen van my lewe het aangebreek toe die Here alles by my moes wegvat wat tussen my en hom kom staan het. Sodat ek vandag vir die eerste keer in my hele lewe na 7 jaar kan sê, ek staan in my roeping. Nie geroep deur mense nie, geroep deur die Here. Ongekwalifiseerd in die oë van mense. Totaal al ongekwalifiseerd, maar ek kan nie minder omgee nie. Want jy moet asseblief vir my kom wys waar Lukas, Matteus, Johannes, Paulus, Petrus, behalwe vir Paulus uit, miskien is dit 'n kaartjie teen die muur gehad, maar waar is die res in? Waar is die kwalifikasie van 'n visserman? Ek het ook nie. Maar die Here Jesus Christus het homself aan my kom openbaar. En ek het hom aangeneem, en hy het my genees in al die areas wat nodig is. En my boodskap aan jou is die Here roep na jou. In dieselfde maat wat jy roep na reën, roep die Here nog meer na jou. Sal hy reën gee? Ek vertrou hom daarvoor saam met jou. Ek vertrou hom daarvoor saam met jou. Ek is nie ver hier vanaf nie. Ek soek ook 'n reentjie. Gertjie soek ook 'n reentjie. Ons almal soek 'n reentjie. Maar die Here gaan vir ons nie los nie. En die Holliston, Knaven, Sutherland, Vryseburg, waar jy ook al beweeg, Calvinia, kan jy 'n verskil maak al is dit net aan jou buurman. Jy kan 'n verskil maak al is dit net aan jou buurman. Om te sê, buurman, kom ons twee begin dien die Here. Kom ons vertrou die Here onvoorwaardelik, ons los die uitkomste in sy hand. Kom ons sien sy hand in beweging, kom ons prys op vir die uitkomste wat hy bring op die regte tyd. Want weet jy wat Hebreërs 4 sê? Om op die regte tyd gehelp te word. Daar is 'n regte tyd, man. En dit is nie net wanneer die weervoorspelling ons sê nie. Want hoe sê hy ou daar in die Ceres Karoo, hy sê waaier skilk al vir my baie reën. Want jy kan kyk na waaier en jy kan dink, hier kom dit en dan gebeur dit nie. En dan is jy teleurgesteld in wie? In die Here. Maar die Here sal vir Holliston weer reën gee. Maar hoe lyk die droogte in jou hart? Hoe lyk die geestelike toestand van jou hart? Daai besnydenis. Daai besnydenis wat sê, ek behoort nie meer aan myself nie, ek behoort aan die Here. Dis wat hy soek van elke boer se hart, van elke dienaar van die Here se hart, van elke amptenaar in diens van die Here se hart, sodat hy daai hart kan vat, dat hy daai hart kan aanwend, in 'n wêreld wat die Here so nodig het. Hulle besef nie hoe nodig hulle die Here het nie, maar al wat hulle kort, is jou getuienis. Hulle kort jou getuienis. En as jou lewe nie ooreenstem met jou Sondagpraatjies nie, maak jy hulle te mekaar. Maar as jou lewe klop met die woord, al maak jy foute, man, ek maak daagliks foute. Maar my intensie is nie om daai foute te maak nie, my intensie is die Here te volg, maar op pad na die Here toe glip ek in die modder en ek val. En die Here sê, my genade is vir jou genoeg, staan op, kom ons gaan aan. En ek glo met my hele hart, daar is geen verskil tussen julle en my nie, ek is 'n boerklong net soos julle. 'n Afstammeling van hierdie gemeenskap, van die handtam. Trots dat dit niks met kleur te doen nie, niks. Trotse mede kinders van die Here, van die handtam. En daarom kan ek sê, vir julle elkeen is ek lief. Diep lief. En ek hoop ons kan mekaar weer sien, ek hoop ons kan weer saam kuier, en ek hoop ons kan nog lang stories gesels oor die goedheid en die guns van die Here te midde van teëspoed, terugslag, hartseer, verdriet, verlies. Te midde daarvan is die Here
goed. En aan sy goedheid is daar geen einde nie. Wie het 'n vraag? Ag nee, wat man, kom maar. Niemand. Glo julle alles wat ek sê? Net soetkoek. Stem met ooreen met die woord, jy moet op kyk. Loei. Nee, Hebreërs 4 se laaste gedeelte, 4 sê, die woord is skerper as die is lewend en kragtig, skerper as 2 swaard en swaar, om deur te dring deur alles, en dan staan om op die regte tyd gehelp te word. Dit is vir my 'n verskriklike mooi vers staan. 16. Laat ons met vrymoedigheid kom na die troon van genade, om te vind barmhartigheid en genade, om op die regte tyd gehelp te word. Nou is lieflik. Ja, ek sien jou Boeta, ek sien jou. Niks anders sien. Dit klink soos 'n cliché om te eindig soos dit, maar ek wil tog vra. As enigeen die begeerte het om te kom saam bid, kan agterop gaan sit. Hoef jy saam met my te wees, jy kan saam met enigiemand anders op wees. Asseblief. As jy voel, jy het nog nie die Here aangeneem nie, dan kan nie 'n beter besluit in jou lewe wees as dit nie. En as jy hom al aangeneem het, en jy voel jy het jou hart om gegee, maar nog nie jou lewe nie, jy het nog nie oorgegee in die hand van die Here nie. Kom bid saam. Niemand kyk meer op niemand nie, daar kan nie 'n beter dag wees om oor te juig, as om daai call te maak en te sê, I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Kom ons bid saam. Here Jesus, wat 'n lieflike voorreg om U naam te kan aanroep as die naam bo alle name. En net aan een is daai naam gegee, wat lieflik en loflik is. En die Here is ons koning, is ons Vader, is ons herder, is ons redder, is ons verlosser, is ons leidsman, is die begin en die einde van alles. Maar Here, ons sukkel om getroue diensknegte te wees. Ons sukkel om elke dag te volg in die voetspore. Ons sukkel om nie te gly nie. Ons sukkel om nie ons oë op die wêreld te hê nie. Ons sukkel om nie verlei te word deur die begeertes van ons oë en wat die media vir ons aanbied nie. Maar Here, ons wil so graag voluit vir U leef. Ons wil so graag voluit commit, maar ons sukkel. Ons het U Gees nodig om ons by te staan. Ons het daai gees van vuur nodig, Here, om weg te brand alles wat tussen ons en U kom staan, wat hierdie verhouding belemmer, hierdie vriendskap tussen ons belemmer, hierdie tweerigting gesprek wat plaasvind, soos wat ek met my vrou kan praat, kan ek met U praat, Here, en U is daar, U is 'n God, U is 'n Vader, U is 'n vriend. En dis my gebed vir elkeen van hierdie manne hierso en vrouens wat hier sit. Dankie vir elkeen se diensbare hart hierdie naweek. Dankie vir elkeen wat uit sy pad het gegaan het en gesaai het, tyd, geld, produkte, sodat dit kan gebeur. Vra dat U vir elkeen 'n oes sal gee, op die lieflike saad gesaai. En dat U elkeen se hart, 'n openbaring van U self sal bring, logos en rema, sodat elkeen kan besef, ek het 'n persoonlike verlossing.